Nou ons is hier by die FHK Liedjie Tuin en julle sal nou nie kan raai wie ek hier raak geloop het nie. Nou is sommer twee hier by mekaar. Nou ons is hier by die FHK se prestige toekenningsgeleentheid waar hulle vir Anton Goosen en Chris Torr gaan vereer vir hulle bydrae tot die musiek en die kunste. Tannie Rina, Tannie Karika, ek moet eintlik sê Tannie sê. Nou nie lekker nie, né? Maar toe maar wat, ons is nou al ja nog gewoond. Dis oukei. Ons Ja, maar ons het hanteer vandag. Ons het julle video's gekyk as kinders klein was, hy, ja. Ja, so ek moet kom 'n bietjie respek ook toon. Maar as ons so praat oor Anton en Chris, wat onthou julle? Ek gaan by jou begin, Tannie Rina. Anton, wat het jy wat jy kan vir ons vertel wat hy nie weet nie? Wat hy nie weet nie. Ek dink hy weet nie dat ek 'n baie groot fan van hom is nie. Dit sal vir hom dalk nuus wees. Maar jy weet, toe ek nou toe die tyd wat ek nou begin ligte musiek sing het, was in daai tyd met die liedjie beweging en daai dinge. En toe het ek vir Anton leer ken en ek bedoel, hy het van ons land se beste liedjies geskryf. Daar's geen twyfel daaroor nie en 'n groot skatkis bymekaar gemaak met die wonderlikste lirieke en heerlike melodieë, want ek hou nogal van 'n mooi melodie en 'n ding wat lekker sing en die lirieke is fantasties. So ek is so bly hulle gee vandag vir hom 'n toekenning. Hoor eens wat, Tannie Karika, ek wil vir hom vra, het hulle al die spook van Uniondale gevang en waar in die Karoo is daai spook nog? Nee, dit sal ek nou nie weet, maar dis Anton se liedjie wat ek ongelukkig nie gesing het nie, want dit is 'n goeie liedjie. Ja. Wat onthou jy nog van Anton? Ja, ek sal vir Anton natuurlik nooit vergeet nie, want ek het hom vir die eerste keer ontmoet in die middel 70 jaar. Dit was net toe televisie begin het. En toe ek die Kraaineus kinderprogram aangebied het en toe my platemaatskappy gesê het, "Maar hoekom doen ons nie 'n kinderplaat met jou nie?" En toe het my platemaatskappy vir Anton gekry. En dis die eerste keer dat ek met Anton te doen gehad het. Hy het my kinderliedjies geskryf. En daarna, 'n paar jaar later natuurlik, toe het hy begin en ag, groot liedjies geskryf vir my soos Byeboer Waar en die Langmaar Blonde Man en Hoeka Toeka. Jy weet, en ek meen, ek en Anton is so. Verjaar ook almal in dieselfde maand, ons twee. Ja, hy is ook 'n vis. Hy is ook 'n vis. So ons is almal visse. Nee, Anton, ek het 'n baie sagte plekkie vir hom. Deur alle jare was hy nog net 'n baie groot vriend van my en ek is mal oor sy musiek. As ek hom terugbring na ons Afrikaans, na ons volk, na ons kultuur, watse bydrae dink julle het hy gemaak met sy musiek? Selfs julle ook. Ek wil nou nie vir julle, julle sal weer julle beurt kry, seker, maar ons praat nou oor hulle vandag. Watse bydrae dink julle het hy gedoen tot ons kultuur, ons kunste en in daardie opsig? Jong, ek dink Anton, hy het so baie liedjies geskryf. Hy het letterlik honderde, as nie duisende is nie. Hy het selfs 'n boek geskryf hier oor sy werk as liedjieskrywer. En hy het 'n baie groot variëteit van liedjies geskryf, né? Kyk, as jy En mooi dink. Ek dink in daai tyd waar daar nie so baie ouens was wat oorspronklike musiek geskryf het nie, ons was baie afhanklik van oorseese goed. En hy het net verskriklik geproduseer. Jy weet, almekaar en nou nog nie opgehou nie. Mens kan amper sê dat hy was die AI van daai tyd. Ek dink so. Nou ook so 'n bietjie op daai onderwerp. Ek dink dis maar ook 'n ding wat daarom nou, ek wil amper sê, ek weet nie hoe hom op te som. Aan die een kant is hy 'n goeie Google engine, maar aan die ander kant maak hy mens bang, né, die KI. Hy maak jou bang in die sin van dat baie mense gaan hom nou vertrou dat hy die inligting reg weergee, en ek wil nie nou die storie vertel nie, maar ek het nou dag so ietsie wou ek net uitvind en ek het die stukkie in Afrikaans geskryf en ek het vir AI gevra om dit vir my in Engels te skryf. En wat daar uitgekom het, was iets so totaal verskillend dat jy sal op jou rug lê soos jy lag. So ek gaan hom nie net vertrou nie. En ek dink hy kan 'n probleem skep, jy weet, met as dit kom by musiek. As mense dit gaan beginne Dit gaan 'n groot probleem nee, as hulle wees. dit Dis al gaan klaar gebruik. ene. Dit is klaar ene, né, wat mens nie meer weet is dit die regte ou wat sing nie. Ek sien die programdirekteur is wys vir ons hulle wil begin. Ons sê vir julle baie dankie, baie sterkte. Het julle al, ek is seker hier is al 'n bord vir julle, né? Ja, hier is, ja. Dankie, ons praat weer. Dankie julle. Dit was dan nou Rina Hoog en Karika Kesenkamp.